Sien die hele tyd mense wat die Legacy Builder program doen op TikTok en jy wonder of dit nog die moeite werd is om vir jou 'n program aan te skaf, om vir jouself 'n inkomste van jou huis af, van jou foon af te kan genereer. As dit jou gedagtes is, is hierdie video vir jou. So save hom as jy hom later weer wil kyk en share hom met iemand wat jy dalk dink dieselfde gedagtes het. Ek verduidelik vir jou hoekom jy al hoe meer mense sien wat digitale bemarking doen op jou FYP. Op jou man se foon, dan scroll jy deur sy social media. Wat kom op sy FYP? Dis heel moontlik tools, dis karre. En as daar girls opkom, moet jy bekommerd wees. Want hy kyk nie dieselfde tipe goed as wat jy doen op jou social media nie. Almal se feeds verskil. So jy het heel moontlik 'n video deurgekyk van 'n digitale bemarker. Jy het geengage daarop. Dit beteken jy het 'n comment gelos of jy het hom gelike of jy het hom geshare. TikTok is 'n search engine. So TikTok dink dan jy stel belang in digitale bemarking en dit is hoekom jy meer digitale bemarking video's op jou FYP sien. Daar is tans net oor die 56.000 mense in ons Legacy Builder program se community. Net ons is 'n rapsie oor die 6.000 Suid-Afrikaners wat ons lewens verander deur die Legacy Builder program. Dit beteken letterlik daar is meer mense in Mossel Bay waar ek bly as wat daar in die hele Legacy Builder community is. So dit gesê, jy moet besef is 2025, die wêreld gaan digitaal en die Legacy Builder program gaan nie net oor 'n program koop en herverkoop om vir jouself 'n inkomste te genereer nie. Dit leer jou letterlik al die skills wat jy nodig het om te weet hoe om vir die res van jou lewe 'n aanlyn inkomste te genereer. Dit leer vir jou om ekstra strome van inkomste te bou. Dit maak 'n hele nuwe wêreld vir jouself oop. So as jy meer wil weet oor die Legacy Builder program, digitale bemarking en hoe jy vir jouself dollars van jou foon af kan verdien rondom jou besige skedule, sit vir my een van die comments en ek deel al die inligting met jou.